Goeiemôre broeders en susters. Ons is Here dankbaar dat ons vanoggend weer hier by mekaar mag wees. Ons is Here ook dankbaar vir die wonderlike reën wat geval het, maar ons bid tog saam met ieder en elk wat dalk skade gekry het in die afgelope tyd se reën, veral saam met ons boere. Mag die Here hulle ook dra in hierdie tyd en ons vertrou en ons weet dat ons hemelse Vader ook so beskik dat dit tot sy eer sal dien. Ons hou net die volgende afkondigings aan u voor vanaf die kerkraad se kant af. Die offergawes, die blou sakkie is die liefdesdiens en die silwer sakkie is vir kerklike tydskrifte. Bid ons saam met broeder Fanie Kreer, wat die afgelope week 'n liesbreek operasie ondergaan het. Hy is tuis, verduur maar nog pyn, dis nie 'n lekker operasie nie, maar ons bid om sterkte en herstel toe. Dan is ons ook dankbaar saam met broeder Jaco en suster Johanrie van der Walt, wat toe nou 'n dogtertjie verwag. En mag die Here die swangerskap ook verder seën. Ons het verlede week dit ook afgekondig van hulle verwagting. Broeder Meisie Brits is woensdag opgeneem in die hospitaal vir geweldige rugpyn. Dit blyk dat die operasies wat sy al ontvang het in die rug nie baie suksesvol was nie. Die skroewe het losgekom. So sy is gister weer ontslaan, maar sy gaan hierdie week vir verdere mediese behandeling om die pad vorentoe te kan bepaal. En ons bid ook vir haar. Dan broeders en susters, het ons ook van broeder Kobus van der Walt verneem dat hy gegaan het vir verdere toetse op sy nier en dit blyk dat die kanker versprei het na sy longe toe. Ons bid vir hom en suster Diona, die van der Walt familie, bid ons in hierdie tyd en mag die Here met hulle ook naby wees en mag hy vir hulle sy vertroosting skenk. Dit dan al van ons afkondigings. Ons gaan vooraf saam sing uit Psalm 8. Ons sing van die tweede vers. U het o Heer wat troon oor alle dinge, uit kinderstaal en stem van sygelinge, u mag gegrond, sodat die mens moet swyg wat hoog van hart uit wraakbegeerte dreig. Ons sing vooraf saam Psalm 8, die tweede vers. Ons sing sittende saam. Nadat ons afhanklikheid van die Here verklaar het en ook die seën van die Here ontvang het, gaan ons die Here loof met Psalm 145 vers 1, 5, 11 en 12. Hulle sal o Here u goedheid bly herdenk. Ons sal bly dink aan die goedheid van die Here en vir u heil, u verlossing, u uitkoms, die hubels op laat klink. Genadig, goed, lankmoedig soos wel eer, barmhartig en redder is die Here. Psalm 145 vers 1, 5, 11 en 12 na die woord en die seën groet. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Hy laat vaar nooit die werke van sy hande nie, maar hy bly getrou tot in ewigheid. Amen. Geliefdes van ons Here Jesus Christus, genade vir julle en vrede van God onse Vader in die Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Oh,
Ons mag nou ons algemene christelike geloof bely saam met al die kerke deur al die eeue heen, wat ook die getuienis is dat ons geloofsbelydenis vas en waar is, gegrond op die skrif, ook 'n besondere vertroosting vir ons. Bly nou in julle hart soos volg: ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom, om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam, en ek glo aan 'n ewige lewe. Amen. Ons gaan nou saam fokus en luister na die heilige wet van ons Here, sy wil, soos wat hy dit vir ons opgeteken het in Exodus 20, sodat ons as sy gelowige kinders ook mag weet, hoe moet ons lewe om hom te verheerlik, binne die verbond wat hy met ons gesluit het. Daarna gaan ons saam sing uit Psalm 31 uit. Ons sing Psalm 31 vers 17 en 18, Gelooft sy God vir sy genade, met ander woorde, loof die Here vir sy genade, so wonderbaar en groot aan my, sy gunsgenoot. Dit is merkwaardig dat ons mag verklaar, ons is die Here se gunsgenoot. Met ander woorde, die een wat die guns, die genade van die Here, altyd deur mag ervaar. Sy oog slaan my in liefdegade, hy lei my na veste en veiliger geweste. Psalm 31 vers 17 en 18, nadat ons na die Here se wet geluister het. Toe het God hierdie woorde gespreek. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land, uit die plek van slavernij, uitgelei het. Jy mag naas my nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou gesneede beeld maak nie. Enige afbeelding van wat in die hemelruim daarbo, of op die aarde hieronder, of in die waters onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle in aanbidding buig nie, en jy mag hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n besitlike God, wat kinders laat boet vir die sondeskuld van die ouers, selfs die derde en vierde geslag van hulle wat my haat. Maar troue liefde bewys aan duisende, aan hulle wat my lief het en my gebooie nakom. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat nie. Gedenk die Sabbatdag deur dit heilig te hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is 'n Sabbat ter ere van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy en jou of jou en jou seun en jou dogter, jou slaaf en jou slavin, jou diere en jou vreemdeling wat by jou is nie, want in ses dae het die Here die hemel en die aarde en die see gemaak en alles wat daarin is, maar op die sewende dag te gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en het dit geheilig. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied, sodat jy lank kan leef op die grond wat die Here jou God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuig teen jou naaste nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Ook nie sy slawe en slavinne, sy beeste en donkies nie. Enigiets wat aan jou naaste behoort nie.
En loof zij God voor zijn genade, zo wonderbaar en groot, aan mij zij gans genoot. Zij hoogslaan mij een liefde gade, hij leid mij naar feesten, een heiliger geweest. En moedeloosheid neergeboe, het ek der vrees gejaag, wel hier te gauw geklaag. Ek het verdwijn weg van die hoewe, ook dan is voor die oore, my roepstem nie verlore. Heere, onze Heere, U naam is heerlijk oor die hele aarde. Daar is geen plek in tijd of in ewigheid, geen diepte, geen hoogte wat die mens nog niet eens van weet nie, waar U heerlijkheid en U almag nie skitter nie. Heere, U maak Uself bekend aan mens, groot en klein, zodat ons die wonder van U vaderskap mag ervaar. En dit is hoekom ons voor U mag nader vandaag in gebed, in hierdie eredienst, as U kinders, want U is ons Vader. U het Uself aan ons gebind deur die werk van U Seun Jesus Christus. En daarom, Heere, mag ons met vrymoedigheid voor U kom staan, want ons is gereinig met die bloed van U Seun Jesus Christus. U maak ons waardig om U te mag aanbid. Dit is U vanuit onszelf niet. Dit is U deur ons eie keuse nie. U roep, Heere, en wie kan die roepstem van die Allerhoogste ooit weier? Wanneer die Gees in ons harte inkom en ons buig tot gehoorzaamheid. Ja, Heere, U laat nie U opdragte oor aan die wil van een mens nie. Wanneer U dit besluit het, sal dit geskied. En U sal sorg dat dit geskied deur die werk van die Gees. Daarom is U prysenswaardig. Want as U nie besluit het om ons te verlos nie, indien U nie U Seun gestuur het om vir ons sondes te sterf nie, en as ons nie U Gees ontvang het om ons tot gehoorzaamheid te buig nie, dan sou ons vir ewig verlore gewees het. U gee alles, sodat ons U mag aanbid. Here, ons bid dat U ons gebede sal verhoor, in tye van voorspoed en in tye van teespoed. In tye van voorspoed dat ons U nie sal vergeet nie. In tye van teespoed dat ons ook nie sal twyfel nie. Want soos wat ons nou ook gesing het, sê ons so maklik, U het ons vergeet. So vinnig, wanneer dinge vir ons moeilik gaan, dan beweer ons, U bly nie getrou aan die ewige beloftes nie. Vergeef ons dit, Heere, sien ook ons swakheid aan, ons geneigtheid om te sondig. En vergewe dit in die naam van Jesus Christus. Stuur ook die Gees en wek ons op tot een vaste, onbeweeglike vertroue in U. Dat die lewenssee met sy golwe kan slaan, maar het sal ons nie skuif nie. Want U anker ons op die rots, Jesus Christus. En die poorte van die doderyk sal ons nie oorweldig nie, ons as U kerk. Bewaar ons in ons stryd, in ons twyfel, in ons hartseer,
in ons ziekte. En ons het gehoor, Here, van ziekte, waar ons broer ernstig ziek is, en ons sister ook ernstige pijn ervaar. Dit is zaken wat die menselijke lichaam afbreek. En wanneer die vlees zwak wordt, is die geest so geneig om te volg. Ons bid heel eerstens, Here, dat U ons broer en ons sister se geloof sal sterk hou. En nie net hulle geloof nie, maar die geloof van hulle geliefdes, die geloof van elkeen van ons wat hulle moet dra en versterk deur die verkondiging van U woord. Dat ons sal bly glo, Here, U is die God van genade en wonders, en U wil sal geskied, soos wat U dit reeds bepaal het vir ons. Maar ons bid ook vir fysische genesing, as dit in U wil bestaan, zodat ons broer en ons sister nog blye aanskouers kan word van al die goeie werke wat U ook in ons levens verrig. Ons bid dat U die sekerheid waarvoor ons ook nou bid, sal skenk deur die verkondiging van U woord wat ons nou mag hoor. Gee dat ons nou nie sal fokus op dit wat vanmiddag en in hierdie week moet gebeur nie, maar dat ons onsself sal weg afsluit daarvan deur die werk van die Gees. Gee ons 'n toegeneë oor om te mag luister wat die Gees nou aan die gemeente gaan openbaar. In Christus se naam bid ons dit. Amen. Kom ons berei onsself voor vir die verkondiging van die woord en ons sing saam met Psalm 80 uit. Ons sing vers 1, 3 en 8. Ons sing het op die melodie van Psalm 105. Hoe lank, o God, der leermagte, verwerp U ons gebed en klagte? Hoe lank verlaat U ons in nood? U spysig ons met tranenbrood en laat ons in ons jammerstaat die tranen drink uit volle maat. Hoe lank? Ons gaan hierdie vraag ook in Psalm 13 kry, ons tekstgedeelte waarop ons gaan fokus tydens die prediking. Hoe lank? En dan sing ons in vers 8, keer weer, o Heere, der leermagte, die Heere van die leermagte, maar ek hoor ons sing van Godse almag, wanneer ons dit sê, verhoor ons in ons jammerklagte, skou uit die hemel neer, besoek die wynstok soos wel eer, en laat die hand die seun bewaak, vir u gekweek en grootgemaak. Psalm 80 vers 1, 3 en 8, as voorbereiding vir die prediking. Oh,
gaan saam lees uit Psalm 13 uit. En op grond van die woord kom ons belydenis uit die Dordtse Leerreëls, hoofstuk 5, paragraaf 9. Psalm 13 en dan ons belydenis uit die Dordtse Leerreëls uit, hoofstuk 5, paragraaf 9. Ons gaan op die geheel van die psalm weer focus, so dat sal goed wees om dalk die Bybels voor u op te hou, so dat u kan volg soos wat die preek so momentums aangaan. Vir die muziekleier, psalm van David, hoe lang nog, Here, gaan u my vir altyd vergeet? Hoe lang nog gaan u u gesig vir my verberg? Hoe lang nog moet ek kwellinge in my binneste dra en elke dag kommer in my hart? Hoe lang nog gaan my vijand die oorhand oor my hee? Sien dit toch raak, antwoord my, Here, my God. Verlig toch my oe, anders sink ek in die doodslaap weg. Anders sien my vijand, ek het om oorweldig. Anders te juig my teenstanders, omdat ek tot die val gebring word. Maar ek, op u trouwe liefde vertrouw ek. My hart wil juig oor u verlossing. Ek wil die Here sing, omdat hy aan my goed gedoen het. Tot sover. En dan ons belydenis uit die Dordtse Leerreëls uit, paragraaf 5, hoofstuk 9. Die gelowiges kan sekerheid hê van hierdie bewaring van die uitverkorenes, tot die saligheid en van die volharding van die ware gelowiges in die geloof. Dan word ons kan sekerheid hê dat ons nie uit die geloof sal val nie. Hulle het hieroor sekerheid volgens die maat van die geloof waarmee hulle seker glo dat hulle ware en lewende lidmate van die kerk is en altyd sal bly en dat hulle vergifnis van sondes en die ewige lewe het. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, die gelowige kerk van Jesus Christus, dit is nou ons natuurlik, ontvang die wonderlijke geskenk van geloof as een gave vanuit die hand van die Here. Is dit nie een wonderlijke belydenis om dit te mag besef nie? Ons mag seker wees en ons mag weet dat elke kind van die Here die ewige saligheid in Christus ontvang het en hulle sal dit behou. Aangesien die besluit om verlos te word deur die Vader gemaak is, Efesiërs 1, en die Here gaan nie een tree terug op sy ewige besluite nie. Die Vader bind ons aan sy ewige besluit deur die verbond wat hy met ons gesluit het, Genesis 17. Verbond is natuurlijk God sy ewige verhouding met ons. En hierdie verhouding, broer en sister, hang nie af van 'n menslike gevoel nie. Toch minder hang dit af van ons omstandighede. Toch dra, en ons het daarop ook al gefokus, ons as menslike gelowiges swaar aan die las van die sonde. Nie waar nie. Ons staan gedurig onder die aanval van hierdie las, as ook die listige aanvalle van die Satan. Een van die grootste wapens wat die Satan in sy arsenaal het, is om ons eie swakheid teen ons te gebruik. Die swakheid waarin ons elkeen deel, en dit is een van twyfel. Het jy al getwyfel, broer en sister, of jy werklik verlos is? Of ek deel het, werklik deel het, aan God se ewige besluit? Alhoewel ons Christus bely, twyfel ons so baie keer asof ons deel het aan God se ewige verkiesing, aan sy ewige vaderskap. Vooral as die druk van ons omstandighede begin knaag aan ons. My finansies, my besigheid, my huwelik, my gesondheid, dryf my tot op die punt waar ek twyfel. Is die Here waarlik nog vir my? Die teendeel is ook natuurlik waar. Ek kan twyfel wanneer alles goed verloop ook, wanneer daar nie werklik eintlik iets spesifiek fout is, nie twyfel ek nog steeds. In Handelinge 20 lees ons van die disipel Thomas wat getwyfel het in die liggaamlike opstanding van Christus.
ten spijte van die feit dat hy by monde van Christus self geleer het, dat hy die derde dag uit die dood moet opstaan. So knaag die vloek van twyfel aan elke gelowige. Geen mens word het ooit gespaar nie. Maar so sien ons in Handelinge 20, hoe Christus dan opgetree het, en weer sekerheid terug in die hart van Thomas geplaas het. Sy sekerheid het hy van homself afgehang nie, maar sy sekerheid word bewerk deur Christus. En op grond van dit, broer en sister, verkondig ek aan julle Godse genade troos aan die twyfelagtige uitverkorene. Vanuit die tekst sien ons drie sake raak. Eerstens Dawidse twyfel, tweedens Dawidse gebed, en laastens lees ons van Dawidse sekerheid en sy vertroue natuurlik. In Psalm 13 lees ons ook van die gelowige Dawid wat getwyfel het in Godse verhouding met hom. En dit is, broer en sister, wat die psalms so wonderlik maak. God skenk aan ons die psalms, die Gees skryf dit by monde van sy digters, sodat ons die praktyk van Godse ewige verhouding, sy ewige uitverkiesing, kan begryp. Vanuit die lewe van die digter maak die Here vir ons sy ewige verbondsverhouding prakties in die psalms. Letterlik, hoe werk die geloof in die lewe van Godse uitverkore kinders? Alhoewel hierdie psalm oor Dawidse geloofservaring gaan, val die klem van die psalm nie op Dawid nie. Ons moet dit baie mooi besef. Ons is nie besig om Dawid as 'n goeie mens of as 'n goeie voorbeeld hier voor te hou nie. Die klem val op die Here. Ons verkondig God en hoe sy verhouding met sy kinders onderhou word ten spyte van ons sondige optrede. En so kry ons dikwels die twyfel in baie psalms, hierdie tema van twyfel. Ons het daarvan gesing in Psalm 71, ons het nou weer daarvan gesing in Psalm 80. Dit is half soos 'n deurlopende tema wat vir ons voorgehou word. Hoekom? Want dit is 'n praktiese tema. Die Here God ken ons stryd. Nou ken ons die geskiedenis van Dawid nie waar nie. Hy het, en hoe baie het hy die genade van die Here ervaar en aanskou in sy lewe. Dawid verslaan die reus Goliat deur die krag van die Here in 1 Samuel 17. In 1 Samuel 19 spaar die Here Dawid se lewe toe hy moes vlug van die bloeddorstige Saul. En ons lees in 2 Samuel 12 dat die Here Dawid vergewe het toe hy moord en egbreek gepleeg het. Hoeveel van ons ervaar nie ook hierdie dinge nie? Godse genade in ons lewe. Dawid se lewe was ryk aan stof om te kan getuig en seker te kan wees van God se ewige uitverkiesing. Hy het soveel redes, soveel herinneringe om hom daaraan te bevestig. Toch sien ons nou in Psalm 13 hoe die swakke mens in Dawid ook maar teenwoordig is en dat hy nie gespaar word van hierdie twyfel nie. Wat precies die omstandighede agter hierdie psalm was, wat Dawid laat twyfel het, weet ons nie, dit word nie vir ons gesê nie. Maar dit is ook nie die klem, dit is ook nie die bedoeling van die psalm nie. Die bedoeling is Godse genade troos aan Dawid, ten spyte van Dawid se twyfel in Godse genade. En hierdie psalm, broer en sister, moet heel eerstens die vraag by ons elkeen tot stand bring. Hoe ervaar ek die Here se ewige uitverkiesing? Deel ek in God se ewige uitverkiesing, in sy genade? In verse 1 tot 3 van die psalm beskryf Dawid sy ervaring. Dit voel vir hom asof die Here van hom vergeet het. Hy ervaar nie die bewaring van die uitverkorenes, soos wat ons het bely in paragraaf 9 nie, en ook die hele hoofstuk 5 van die Dordtse leerreëls. Hierdie ervaring van Dawid word vir ons duidelik wanneer hy 4 keer vra, hoe lank nog? Hoe lank nog, Here? In hierdie eerste 3 verse van die psalm kry ons geen teken van geloofsekerheid en vreugde by die psalmdigter nie. 2 vrae staan vir ons in besonder uit in die lig van ons belydenis, wat Dawid se twyfel duidelik maak.
Hoe lang nog, Here, gaan U vir altyd my vergeet? Hoe lang gaan U U aangesig vir my verberg? Dit is oor die teenoorgestelde wat die Here openbaar raak in sy genade aan sy uitverkore kinders. Dit wil voorkom of Dawid heeltemal vergeet dat die Here die belofte gemaak het, ek bly getrou aan julle tot in ewigheid toe. Om dit alles te kroon, sit Dawid dan nog met 'n worstelstryd met sy vyande ook. Die wêreld. En ons lewe vandag nog steeds in 'n wêreld waar God se vyande nog verder twyfel in ons lewe laat ontbrand. Wanneer ons omstandighede swaar is, wanneer daar ramp en pes oor ons lewe kom en siekte, dan vra die wêreld, "Waar is jou God? Waar is hierdie God wat julle verkondig?" Ons word meegesleer deur 'n stroom van Gods ontkenning met vrae. Hoe kan 'n liefdevolle en regverdige God al hierdie dinge toelaat? Hoeveel keer, broer en suster, deel ek en jy nie in hierdie ervaring van Dawid nie? Ons moet eerlik wees met onsself. Alhoewel ons die skrif het waardeur die Heilige Gees ons verseker van God se ewige genade, voel het so baie keer asof die Here ons vergeet. Asof die Here sy aangesig van ons al weggedraai het. Nou moet ons vra, hang God se genade af van dit wat ons ervaar of van dit wat hy beloof? En natuurlik verder, koppel ons ons ervaring van God se ewige vaderskap aan ons aardse omstandighede of weer eens aan dit wat God duidelik verklaar in sy woord. So kom stel Paulus ook die menslike soeke na fisiese ervaringe van God se genade in 1 Korintiërs 1 vers 22. Want die Jode vra teken en die Grieke soek wysheid. Hoe baie keer soek ons 'n teken? Hoe baie keer soek ons ander wysheid om ons omstandighede te verklaar sodat ons sekerheid kan kry dat ons wel aan God behoort? Ons soek altyd iets anders, iets buiten die skrif, om ons te verseker dat ons ewig in God se genade troos bly. Hoekom? Aangesien ons nie wil glo as ons nie gesien of ervaar het nie. En hierdie stelling, broer en suster, moet ons nie nou nog slegter laat voel omdat ons twyfel nie. Dit is sodat ons kan besef wat is die oorsaak van ons twyfel, waar druk die skoen? Want dan kry ons antwoorde. Die oorsaak is nie God wat te min genade gee nie. Maar die oorsaak bly maar ons eie sondige natuur. Dit is daarom dat ons vandag op paragraaf 9 van ons belydenis moet fokus. Ons eie twyfel noodsaak belydenis vanuit die skrif uit. In ons belydenis maak die stelling dat ons ewig seker kan wees van ons saligheid in Christus. Baie mooi bestelling en baie mooi belydenis. Maar weer eens, hoe kry ek die sekerheid terug wat uitgeblus is? Uitgeblus is deur my eie twyfel in my uitverkiesing deur die Here. Ek lees die Bybel, ek luister na die prediking, maar dit bly nog steeds in my voel of die Here sy aangesig vir my wegsteek of die Here van my vergeet het, soos wat Dawid ook van getuig. En ons vra, hoe lank nog, Here? 'N baie praktiese vraag wat ons hier in die skrif ontdek. In hierdie vraag wat Dawid vra, sien ons al reeds die pad van troos wat die Here met hom gaan stap. Ek is nie alleen in my worstelstryd om die genade van die Here te ervaar nie. Die ware troos lê egter hierin. Die Here lei ons verder wat ons moet doen wanneer ons worstel, wat ons moet doen wanneer ons twyfel in sy ewige genade. En omdat die Here ons daarin lei, broer en suster, weet ons dit en dit alleen is die pad wat ons moet stap om weer sekerheid te kry en ons sekerheid te laat groei dat ons deel het in die ewige uitverkiesing van God. En die eerste stap natuurlik om weer sekerheid te kry is om te bid. En dit bring ons by die tweede punt van die prediking, Dawid se gebed. Weereens moet ons onthou, die klem val nie op Dawid se dade wat so oulik is nie, maar op die Here wat Dawid lei op die pad van sekerheid. In verse 4 tot 5
sien ons dus hoe die Gees David lei op hierdie pad van twyfel, op hierdie worstelpad wat hy ervaar. En dit is die leiding wat ons reg deur die skrif kry, broer en suster. Dis nie uniek aan Psalm 13 nie. Die skrif getuig af van David begin om te bid. En ons sien hoe belangrik die saak van gebed vir die gelowige uitverkorene is. In Romeine 12 vers 12 kry ons dieselfde opdrag: verbly julle in die hoop. Sekerheid. Wees geduldig in die verdrukking, moenie dat dit die hoop blus nie. Hoe? Volhard in die gebed, skryf Paulus. Volhard in die gebed. Gebed is die gawe wat God aan ons gee om daardeur die lewende verhouding wat hy met ons gesluit het te kan ervaar. Ons sien reg deur die skrif hoe belangrik dit is vir ons as gelowiges om te volhard in die gebed. Om sodoende sekerheid te kry van God se ewige genade verhouding met ons. Ons lees David bid vir twee besondere sake om weer die genade van die Here te kan ervaar in sy lewe. Dat die Here sy stryd sal raak sien en hom sal antwoord. Verder dat die Here sy oë sal verlig. Anders sê hy, sink hy in 'n doodslaap weg. Indien die Here nie hierdie twyfel wat hy ervaar uit die weg gaan ruim nie, dan sal hy verlore gaan. As die manier 'n mens kan uit hulle eie uit herstel van twyfel nie. En so moet ons ook nie vir mekaar allerhande vreemde antwoorde gee soos elke wolke te silwer randjie om twyfel uit die weg te ruim nie. Hoe besonders waar is dit nie? Hierdeur bely die digter dat die Here alleen sekerheid van geloof kan verskaf. Eerstens vra die digter dat die Here hom sal antwoord in sy twyfel. Hy wil graag die stem van die Here hoor. Nou die vraag is, hoe praat die Here met sy gelowige kinders, sodat ons werklik weer uit sy mond sekerheid kan kry van ons gelowige uitverkiesing? Ons lees in Hebreërs 1 vers 1 van die manier waarop die Here met sy gelowige kinders praat. Nadat God baie keer op baie maniere in die ou tyd gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in die laaste dae gespreek deur die seun. Die profete van die Ou Testament is diegene wat God se wil aan sy volk kom openbaar het. Hulle het God se woord verkondig. Hulle was God se mondstuk. In die Nuwe Testament lees ons dat God homself deur sy seun, Jesus Christus, kom openbaar het. En wat is die troos? Beide die profete en die seun se woorde is vir ons opgeteken in die Ou en die Nuwe Testament van die Bybel. Met ander woorde, God antwoord ons deur sy heilige skrif. So getuig Paulus dan verder in 1 Korintiërs 1 vers 23 tot 24. Ons egter verkondig 'n gekruisigde Christus in die werk van Christus. Broer en suster, mag ons sekerheid kry. Vir die Jode is dit 'n struikelblok en vir die Grieke en vir die nie-Jode 'n dwaasheid. Maar vir diegene wat geroep is, met ander woorde geroep is tot God se ewige uitverkiesing, tot sy ewige genade, Jode sowel as Grieke, is Christus die krag van God en die wysheid van God. Dit is deur die verkondiging van die woord wat die Here ons oë verlig, wat ons die roepstem, die stem van die Here hoor wat aan ons sekerheid gee. En dit is die verkondiging van Christus se werk wat ons opnuut die vertroue in ons weer laat opvlam, dat dit nie deur my werk is dat ek deel het van God se werk nie, maar deur die werk van my ewige verlosser Jesus Christus. Woord en Gees werk altyd saam met mekaar. Die Gees werk deur die verkondiging van die woord. En so mag ons nou, broer en suster, die verkondiging van God se roepstem hoor op hierdie oomblik. Die Here praat met ons. Dit, broer en suster, is die pad wat ons moet stap in twyfel. Ons moet bid en ons moet lees, sodat die Here sy woord aan ons sal open en die Gees kragtig deur die woord in ons sal werk. Sodoende neem die maat van geloof toe wat aan ons sekerheid gee van ons ewige uitverkiesing. En dit bring ons by die antwoord: geloof gee sekerheid van uitverkiesing. Hierdie gedagte van ons belydenis word duidelik in Hebreërs 11 vers 1. Geloof egter is sekerheid van die dinge waarop daar gehoop word. 'N Bewys van die dinge wat nie gesien word nie. Woordverkondiging bewerk en versterk die geloof. En die versterking van die geloof bewerk sekerheid.
aangezien op geloof ons weer op niet laat vertrouwen op de eeuwige beloftes van die Heere. En dit brengt ons bij die laatste punt van die prediking, Davidse vertrouwen. Soos ons gehoor het, focus die Gees ons aandag op gebed, waarvoor ons moet bid in tye van twyfel. Ons bid vir die woord van die Heere, en het die Gees die woord duidelik in ons sal openbaar. Die vraag is echter, wat openbaar God in sy woord? Wat veroorzaak dat my geloof sal groei en sterk word, dat ek sekerheid sal hê, ek het altyd deel aan Godse genade? As ons nie weet wat God in sy woord openbaar nie, met ander woorde, wat die doel van die Bybel is nie, gaan ons ook nie weet hoekom ons die woord moet lees nie. Eenvoudige situasie. Die doel van die Bybel is om God aan ons bekend te maak wie God is en wat God doen. En wie God is en wat God doen, lê die antwoord op ons gebed. In vers 6 lees ons dan laaste van Dawidse vertrouwen dat die Heere uitkom sal gee uit sy twyfel. Die manier waarop die Heere ons oorverlig, met ander woorde ons gebede beantwoord, is om ons te laat focus op sy ewige werke. En Dawid noem die werke van die Heere so mooi op in vers 6. Hy praat van die trouwe liefde van die Heere. Hy praat van die Heere se verlossing en die algehele goeie werke van God. Die Heere se trouwe liefde. In die 33 vertaling lees ons van die Heere se goedertierenheid, baie besondere mooi woord, die goedheid en die liefde van die Heere in die oortreffende trap. Dit is verbondstaal. Dawid dink terug aan die belofte wat die Heere aan Abraham gemaakt het in Genesis 17, ek sal ewig julle God wees en julle sal vir my 'n volk wees. In die Nuwe Testament duur hierdie belofte natuurlik voort, dit bly nie agter in die Ou Testament nie, dit is 'n ewige belofte. En Paulus getuig daarvan in Romeine 8 vers 37 tot 39, niks kan ons skei, niks, nie eens my eie twyfel kan my skei van die liefde van God in Christus Jesus ons Here nie. Want dit is deur Christus dat ek en jy gekies is as kinders van die Vader. Ons is gekoop tot sy ewige eiendom. Dit is die verlossing en die goeie werke van die Here waarvan die digter dan verder getuig. Ons vertroue, broer en suster, rus, ons vertroue in God se ewige uitverkiesing, broer en suster, berus nie op ons menslike ervarings nie, of waarvan ons dalk oortuig is nie, dit rus op God se beloftes, hy het gespreek, en het staan daar lewenskragtig. Ons kan dalk twyfel, maar dit verander niks aan God se besluit nie. God het besluit om in Christus te verlos en deur woord en gees, deur die verkondiging van Jesus Christus as die gekruisigde, is ek seker dat ek deel het aan hierdie verlossing, want Christus het dit verdien, nie ek nie. Vertroue in die ewige trou van die Here lê nie in my omstandighede nie, lê nie in my gesondheid nie, lê nie in my finansies nie, maar het lê in die geloof wat die Here aan my skenk. Dawid se twyfel sluit af in volle vertroue. Die Here sal hom deur hierdie twyfel dra. Die Here antwoord sy gebed met sekerheid. Dit is belydenis, broer en suster. Ja, dit gaan nou sleg dalk. Ek twyfel geweldig. Maar tog skenk die Gees die gawe van vertroue. Die gawe van woordverkondiging wat my vandag weer moet verseker. Ek het deel in God se ewige uitverkiesing. Die geloof word bewerk deur woord en gees. En daarom bid ons. En daarom lees ons elke dag. Daarom is ons hier elke Sondag vir die verkondiging van God se ewige en onbreekbare uitverkiesing. Ons moet dit hoor. Dit is deur die woord en die verkondiging van die woord waarop die gees geloof bou, versterk en behou. Hoekom? Want in die woord word ons keer op keer verseker, die Heere alleen bly getrou tot in ewigheid. Dit is God se ewige verbondsbelofte aan sy uitverkore kinders, wat ons dra deur tye van twyfel. Amen. Kom ons sing saam uit Psalm 30 uit.
Ons sing vers 6, 7 en 8 van hierdie psalm. Vers 6, 7 en 8. Toe was, o Heer, my hart weer week, met ander woorde, was my hart weer hartseer. Ek het geroep en nie gesmeek, moet ek dan sterf? Sal ooit my stof die mond kan open tot die lof? Sal dit luister na van die waarheid ooit kan verkondig in die klaarheid? Dan sing ons in Psalm 8 hoe die Heere ook dan weer die sekerheid bewerk. In plaas van rou en harte leed, het iemand blydskap my omkleed. My sak het die ontbind, my weer met vreugde omgord, zodat my eer nie swyg. U bring ek al die ere, u sal ek ewig loof, o Heere. Psalm 30 vers 6, 7 en 8. Hemelse Vader, aan U mag ons nou een dankgebed wy. Een gebed, Heere, waarin ons U groot genade mag uitspreek en U mag dank daarvoor voor U aangesig. Ja, Heere, U laat vaar nie die ewige werke van U hande nie, maar so sal U getrou bly tot in ewigheid. Gee, Heere, dat ons deur woord en gees werkelijk mag begryp, wat beteken hierdie belofte, dat u nooit u trou sal versaak nie. Dit maak u aan elke uitverkore verbondskind van u. Ons bid, Heere, vir geloof, dat ons hierin mag vasthou, dat ons die goeie werk in Christus mag omhels, en dit mag uitleef. Bring lofgesange daar waar ons treurig is, Heere, sodat ons mond weer kan sing van die groot redes waarom U geloof moet word. En gee, Heere, dat ons intense verlange na U teenwoordigheid ook vervul sal word deur woord en gebed, dat ons U woord sal lees en dat ons ook met U sal praat. Ons bid dan vir elkeen wat twyfel, Heere, versterk die verkondiging
van u woord vandaag in ons elkeense harte, ook in hulle harte wat twyfel, sodat hulle die glans van die genade nooit sal ontbeer nie. Wees sterk, Here, maak ons siel sterk en verseker ons, u sal hoor en op ons roepstem let en dat u ons met nieuwe kracht sal versterk. In Christus se naam bid ons dit. Amen. Ons mag afsluit deur saam te sing uit Psalm 67 vers 1, 2 en 3. Wees ons, o Here, wees ons genadig en seën ons by overvloed. Die aanskyn laat u die weer weldadig ons koester met sy liefdegloed. Met ander woorde, laat u teenwoordigheid ons koester sodat ons die glans van u liefde mag besef. Dat verversde volke deur ons slote wolke kennislig kan breek, nasies met verblyding van die blye tyding in hulle land kan spreek. Psalm 33 vers 1, 2 en 3. Nadat ons die seën van die Here ontvang het, vra ek net dat u net vir 'n oomblik sal sit asseblief. Verhef nou u harte tot God en ontvang die seën van die Here, die volle sekerheid dat die Here met u sal wees in alle tye. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u elkeen wees. En met u bly. Amen. Skoon broers en susters, net 'n oomblik. Net vergeet om dit voor die tyd af te kondig met attestaat by ons aangesluit vanaf die Gereformeerde Kerk Johannesburg Suid. Broeder Petrus Johannes Maritz Pieterse en sy eggenote Suster Johanna Petronella Pieterse gebore Vermaak. Ons is dankbaar dat oom en tannie met ons is en julle het nou al geruime tyd hier by ons gekuier. En ook natuurlik Rina, julle dogter wat al vir 'n lang tyd saam met ons in die gemeente is. Baie welkom hier by ons. Mag die Here julle gawes ook gebruik tot uitbou van kerk en koninkryk. Ek vra net na die diens dat julle my net sal ontmoet hier voor die preekstoel asseblief. Baie dankie broers en susters, sien mekaar DV vanaand om 6:00.